En welkom op hierdie Hemelvaartdag, die dag wat ons ook terugdink aan Jesus se Hemelvaart toe hy opgevaar het die hemel toe. Ek dink nou sommer terug aan my kinders da toe die gebruik nog baie bekend was dat wanneer jy by mense gaan kuier, dan neem jy iets saam en as jy nou klaar gekuier het, dan los jy nou iets vir die gasheer en die gasvrou. En baie keer is oupas en oumas ook mos so lief was hulle by hulle kinders en kleinkinders kom kuier om maar iets aan te bring en dan sommer te los as hulle nou weer terug aan huis toe. Maar Jesus het ook iets nagelaat voordat hy terug is na sy huis toe. Nou ons weet hy die Heilige Gees belowe om by ons te wees, om ons te leer en te lei en te herinner aan alles wat hy gesê het. Maar hy het nog iets nagelaat. En ons lees daarvan in Johannes 14. Maar net voordat ons lees, kom ons bid saam. Ons se Vader wat in die hemel is, baie dankie dat ons tot U kan bid in die naam van Jesus Christus en dat ons ook uit die woord kan lees en ons wil bid dat u ook hierdie woord wat deur u gees geïnspireer is vir ons sal openbaar en sal bekend maak en dat wanneer ons dit lees en dit oordink dat dit vir ons verrykende versterking sal wees in Jesus naam. Amen. Kom ons lees hier uit Johannes hoofstuk 14 vanaf vers 26. Die Parakleet Die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle in alles onderrig en julle aan alles herinner wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek julle na. My vrede gee ek julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek vir julle gesê het ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my liefgehad het, sou julle bly gewees het dat ek na die vader toe gaan omdat die vader groter is as ek en nou het ek dit vir julle gesê voordat dit gebeur sodat julle wanneer dit gebeur kan glo ons teksvers vandag is Johannes 14 vers 27 en ek lees dit vir ons uit die 83 vertaling vrede laat ek vir julle na my vrede gee ek vir julle die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moet nie bang wees nie. En dan vat die boodskap dit ook baie mooi saam in die volgende woorde. Julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los ook vir julle 'n geskenk wanneer ek weggaan. Vrede. Word dit egt dan nie verwar met die oppervlakkige vrede van hierdie wêreld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie. Vir die vrede wat Jesus hier beloof het, ons net te wag totdat hy eendag terugkom het, want hy het die vrede reeds nou moontlik gemaak. Ons lees in Romeine 5 vers 1 dat God ons reeds vrygespreek het omdat ons in Jesus Christus glo. Ons lees in die boodskap omdat ons glo, is daar nou vrede tussen God en ons. Ons beleef nou hierdie herstelde verhouding met God. Dit is iets wat jy nie kan koop of betaal nie. Dit is iets wat net God kan gee. En hierdie vrede waarvan hy praat, is nie 'n vrede wat die wêreld gee wat nou daar is en oor 'n tyd maar net we verdoy nie. Dis 'n die diep innerlike vrede wat net God moontlik kan maak. Die wete dat ek in God in vrede leef, my verhouding is met hom herstel, God is in beheer, God het 'n plan met my lewe. Ek hoef nie bang of onseker te wees oor die toekoms nie. Want hierdie vrede is ook 'n vrug van die Gees. Wanneer die Heilige Gees in beheer van my lewe is, sal ek ook hierdie vrede ervaar. Die vrede is ook 'n vrede met myself. God het vir elkeen van ons op 'n baie besondere en unieke wyse geskape. Ons lees in Psalm 139 vers 13 die volgende. Here Dit my tot in die fynste detail gemaak. In die baarmoeder het U my gevorm. Die Here het ons baie kosbaar, baie uniek, baie besonder gemaak. En ons meet ons waarde nie in dit wat ons het of is of bereik het nie. Maar ons meet ons waarde omdat ons in Christus behoort, omdat ons God se kind is. En dit maak ons juis so besonder en uniek. En ook daarmee moet ons vrede maak. Want dit help ons om vrede met onsself op te maak. Die vrede is ook 'n opdrag. Ons lees in Romeine 12:1 so ver dit van julle afhang. As dit moontlik is, leef in vrede met alle mense. In Psalm 34 vers 15 lees ons: Soek vrede en jaag dit na. En dan in Kolossense 3:15 lees ons die volgende: In die vrede wat Christus gee, moet in julle lewe die deurslag hê. God het julle almal geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Die vrede kan ons ook net ervaar as ons binne die wil van God is. Want dit is buite God se wil is. Dan gaan ons nie vrede ervaar nie. Gaan ons gaan sit met 'n nare stuk onvrede en ongelukheid. En dit word jys vir ons bevestig in Romeine 14 vers 17 waar daar staan: Die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van vrede in vrede wat die Heilige Gees ons gee. Ons lees in die Bybel wat die wil van God is. En die Heilige Gees oortuig ons van sy wil. Die Heilige Gees herinner ons aan wat Jesus vir ons geleer het toe hy op aarde was. Hy herinner ons wie daaraan. Hy's die een wat ons lei om op te tree binne die wil van God. Hierdie vrede kan jy nie koop of betaal of verdien nie. Dis hoekom Dawid ook sê ek kom niks kort nie wan die Here gee vir my vrede. Als Jesus nie meer by ons nie, kan ons die vrede ervaar, want ons geloof is jies die anker wat vir ons hierdie vrede gee. Ons lees in Kolossense 1:23 die volgende: Waar dan moet julle vas en sterk bly staan in die geloof en julle nie laat losruk van die hoop wat in julle gewek is deur die evangelie wat julle gehoor het nie. Dit laat my dink aan die tyd toe ek nog saam met die vismanne op Kaapstad visgevang het. Dan gaan ons met die bootjie uit tot by 'n sekere bank wat hulle noem. Dis so 'n vlakker plek waar die visse wy. Maar dan moet jy die anker uitgooi sodat die seestrome en die branders nie die bootjie wegdryf nie. Maar was dit nie vir die anker nie? Sou dan nie vis gewees het nie. Was dit nie vir Christus nie? Was dan nie vrede nie. Ons geloof is ons anker. En hierdie geloof is om te glo dat Jesus Christus om ons gesterf het, opgestaan het, opgevared die hemel toe. Dat hy vir ons die Heilige Gees gestuur het. En dat hy ook weer kom om ons te kom haal. En dat hy nou besig is om vir ons plek voor te berei in die hemel. Hiern Pinkstertyd wil ons juis die uitstorting van die Heilige Gees herdenk, dit wat Jesus beloof het. En ons gaan van Sondag tot Donderdag het ons Pinkster. Elke aand om 1900 uur. Dan gaan ons om na die tyd die aand afsluit met 'n lekker beker sop. Vir die van u wat die kans sien om in die oggende te komheen, ag of in die aand te komheen. Elke oggend 10 uur is daar ook 'n geleentheid van Maandag tot Vrydag. Na die tyd gaan ons lekker saam koffie en tee drink en kan 'n bietjie saam kuier. Vir ons kinders is daar ook 'n geleentheid in die pingstertyd van Maandag tot Donderdag aand, elke aand om 7 uur. Gaan Christie Dreyer ook vir ons kinders kanop pankster aanbid. En ons hoop dit dit ook sommer 'n besondere tyd vir ons sal wees. Tyd van saamwees, saam aanbid saam en geestelike verdieping. Mag jy ook as jy dink aan die hemelvaart, terugdink aan die vrede, die geskenk wat Jesus nagelaat het. Mag jy ook sy vrede ervaar. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, U wat die Skepper is, Jesus U wat ons verlosser is en hoe Heilige Gees U wat ons trooster is, wat ons blyd besorger is, wat elke oomblik by ons is, wat ons lei en ons leer en ons help en ons bystaan. Dankie dat ons tot U as drie enige God kan bid. Dankie dat ons ook op hierdie hemelfaar dag kan terugdink aan dit wat U vir ons nagelaat het. Dankie vir U vrede. Hierdie diep innerlike vrede, die vrede Waar daar is tussen ons en u die, die vrede wat ons met onsself kan hê die vrede wat ons kan hê met die mense rondom ons wil u deur u gees ons vul met u vrede sodat ons ook die vrede rondom ons weer kan maak dankie dat ons ook hierdie tyd van afwagting op die uitstorting van die Heilige Gees kan herdenk Ons bid vir die pynstyd wat voor lê vir elke predikant wat ook lyding neem. Ons bid so in besonder vir Cornus en vir Christlie wat ook in hierdie tyd voorgaan met hierdie dienste. Dat U ook vir hulle sal seën, dat U vir hulle sal gebruik. En wil U ook ons harte voorberei en ons ontvanklik maak. En dat hierdie tyd ook 'n tyd van aanbidding sal wees waar ons sommer net weer opnuut U teenwoordigheid sal ervaar. Dat ons ook geestelik kan groei en sterker word. Dankie vir u vrede wat ons nou reeds kan ervaar. In Jesus naam. Amen. Ontvang die sien van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen.